Neem leierskap. Numeri 14 verse 6 tot 8 sê: Joshua, seun van Nun, en Kaleb, seun van Jefunne, twee van die wat die land verken het, het hulle klere geskeur en vir die hele volksvergadering van die Israeliete gesê: Die land wat ons deurkruis het om het te verken, is 'n buitengewoon goeie land. As die Here ons goedgesind is, sal hy ons in hierdie land inneem en dit vir ons gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. Van die 12 verspieders het slegs Joshua en Kaleb geglo dat die beloofde land verower kon word. Hulle skets 'n prentjie van 'n land wat oorloop van melk en honing en sê dat die Here hulle sal help. Ware leiers. Onthou, die wat by die werk bevordering soek, moet ook bevorderbaar wees. Is jy opgewasse vir die volgende vlak? Dis die vraag. Deel daarvan is jou leierskapvermoëns. Leierskap is om 'n realistiese visie te hê van wat moontlik is, 'n werkbare plan hoe om dit te bereik en die vermoë om ander na daardie doel toe te motiveer en te lei. Tree dus sterker op, neem leierskapkursusse, vra jouself of jy meer innoverend kan wees, slimmer kan werk, nuwe behoeftes kan aanspreek. Bespreek dit dan met jou bestuurders. Staan op en staan uit as jy 'n sterk saak het, al staan jy by die minderheid. Leiers word raak gesien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil vorder in my werk, want ek werk hard en het die potensiaal. Help my om meer kundig en ervare te word, meer verantwoordelikheid te aanvaar en meer leiding te neem, sodat my vermoëns raak gesien sal word. Maak my sterk, entoesiasties, medemenslik en doelwitgedrewe. Amen. Die Here seën jou.